Julle, ek het oor die 2 miljoen rand se inkomste gegenereer nou al in amper 2 jaar hier van die perdestalle af, van my selfoon af. Nou my naam is Renet, ek en Frans van die kinders is hier in Tzaneen in Limpopo en kyk gou, die perde is besig om uit te gaan, een oefen hier in die agtergrond. Nou kan jy vanoggend glo dat ek hierdie klas geld maak terwyl ek perdestalleer, doen wat ek love en tyd saam met my familie spandeer. Ek het begin met die Legacy Builder program amper 2 jaar gelede. Ek het begin met die $900 ene, want ek wou 'n groter inkomste genereer. Want as ek een $900 sale het, is dit amper R15,000 met een transaksie. Nou toe ek daai wiskundige somme maak destyds, het ek nou maar bang en skepties gewonder, gaan dit vir my werk begin? Want ek het gesien as daai ander Suid-Afrikaners dit kan doen, dan moet ek dit ook mos nou kan doen. Wel, kyk waar is ek vandag. Oor die 2 miljoen rand verder. Nou, weet julle hoekom doen ek hierdie? Vir my familie. So, ek kon nie langer sit en kyk hoe armoede floreer op my werf nie. Alles was stikkend, ons kon baie maandeindes nie al die rekeninge betaal, ek en François nie, en ek wil meer geleenthede oopmaak vir die kinders. So, as jy vandag by daai plek is van jy wil meer hê in die lewe, dan wil ek jou gou motiveer. Kry vir jou een van die 5 programme. Daar is 5 van hulle, jy het 5 opsies. Maar boek daai Wi-Fi call saam met jou bemarker, want nou is die beste tyd. Ons begin hierdie week met 'n nuwe 30 dae saam met Michelle. Hy gaan elke dag 'n 10 minute opleiding kry om seker te maak jy's op die spoor en jy volg die plan. Dis net 2 ure elke dag. Ek doen dit tussen die perdestalleer en tussen my ander goeders deur. Vat my 15 minute, 10 minute daar. Is 'n plan wat werk en is 5 stappe wat jy volg elke dag. Stap 1, 2, 3, 4, 5. En daai plan het vir my gebring by oor die 2 miljoen rand se inkomste. Kan jy dink wat het dit beteken vir my familie? Dit het ons op 'n ander bladsy gesit, nuwe deure oopgemaak, nuwe geleenthede oopgemaak. Al die stukkende goed hier op die werf is reggemaak en dis 'n nuwe lewe. Nou werk jy nie meer vir 'n baas nie. Jy is in beheer van jou geldsake. Onthou, jy stel jou eie webwerf op, jou eie w.domein. Ons wys jou hoe om dit te doen. Jy koppel jou eie bankrekening met dit. Elke keer as daar 'n transaksie in jou bankrekening inkom, is daai geld in jou eie rekening. Jy wag nie meer vir 'n maandeinde paycheck nie. Jy het weeklikse kontantvloei. Ek het nou al vanoggend my eerste $100 sale gehad. Vanoggend 7:30 al. Verstaan? Dit het nou al 'n norm geword, want ek doen dit nou al vir amper 2 jaar konsekwent. So die plan werk. Nou het ons ook 'n Afrikaanse klaskamer waar ons vir jou in Afrikaans 'n klomp inligting gaan gee, opleiding gaan gee wat jou gaan help. Ons het elke maandag aand 'n training sessie, elke donderdag aand 'n gratis klas. So ek wil gou vir jou vra, boek daai Wi-Fi call met die persoon wat jou uitgenooi het of met die persoon wat jy ontdek het en vind uit hoe om hierdie te doen.